Baie spesiale dag. Vandag is die dag wat Jesus opgevaar het na die hemel. So vandag herinner ons hierdie dag wat Jesus opgevaar het na die hemel. Nou toe Jesus daardie dag opgevaar het, hy het vir die disippels gepraat en vir hulle gegroet en vir hulle gesê, julle moet nou gaan, ek gaan getuig en vertel vir die mense van Jesus. En Jesus het ook vir hulle gesê dat hy, Jesus, gaan nou opvaar na die hemel om daar by God die Vader te gaan plek voorberei. Wanneer hy klaar plek voorberei het, dan kom hy terug om die disippels en al die gelowige mense te kom haal, om daar te kan woon by God die Vader. Nou, Jesus wil hê dat jy moet weet dat hy ook vir jou wat glo en vir hom volg, dat Jesus ook besig is om vir jou plek daar voor te berei. So jy moet twee belangrike dinge weet. Twee belangrike dinge moet jy weet. Die eerste is, hoe kan jy verlos en gered word van die dood en die straf van God? Nou, Jesus leer alleen hy, Jesus, kan vir jou, vir my en al die mense red, verlos van sonde en dood en die straf van God. En daardie verlossing, redding, het Jesus gedoen, klaar gedoen aan die kruis. En toe hy opgestaan het uit die dood en die dood en die straf oorwin het, het Jesus vir ons gered en verlos. En al wat Jesus vra, dat ek en jy dit moet glo en hom, vir Jesus, aanvaar en hom volg, gehoorsaam doen wat hy leer. En as ons dit doen, dan gee hy vir my en vir jou die reg, die ja, dat ek en jy kan kinders van God Vader wees. Maar die tweede belangrike ding wat ek en jy moet weet is, gaan ons hemel toe? Baie mense dink, ja, as hulle sterf, dan gaan hulle hemel toe. Maar Jesus sê nee. Alleen as jy en ek glo in hom, in Jesus, dan kan ons hemel toe gaan. Mense wat nie glo in Jesus nie, is verlore. As hulle sterf, gaan hulle die dood in hel toe, verlore. Is alleen mense wat glo in Jesus Christus en hom aanvaar het en doen wat hy leer en hom volg, gehoorsaam doen en aanhou vir hom leef, hulle sal kan gaan hemel toe en vir hulle Jesus voorberei plek daar. Alleen vir hulle wat glo. En so, Jesus wil hê dat jy ook vandag moet weer dink daaraan. Seker maak dat jy glo, dat jy vir Jesus volg, dat jy doen wat hy leer, dat jy kom binne in sy kraal, sy kerk, gereeld kom om hom te dien, getrou, sodat jy ook reg is wanneer hy kom om jou te kom haal. Nou as jy waarlik glo, jy kan weet dat Jesus ook vir jou plek voorberei daar in die hemel. En Jesus dink spesifiek aan jou. Vir jou spesifiek, spesiaal. Hy voorberei 'n plek waar jy eendag daar sal woon. Mooi, beste en gelukkig, o gelukkig daar. So Jesus wil hê jy moet weet hy's besig voor te berei vir jou plek daar. En jy moet nou ook voorberei hier, reg wees as hy terugkom. So jy moet jou, ek met my eie lewe, jy moet jou eie lewe ondersoek of jy vir Jesus volg, doen wat hy leer. En jy moet aanhou daarmee, glo, aanhou, gehoorsaam wees aan hom. Moenie afdwaal nie. Moenie. So Jesus herinner vandag vir jou, hy is besig om plek voor te berei vir jou. Glo dit. En jy moet nou besig wees ook voor te berei vir jouself om reg te wees as Jesus weer kom. En daarom wil ek vir jou nooi, kom kerk toe. Daar's dowe gemeente toe. Kom, sodat ek en ander gelowiges jou kan help om voor te berei dat ons almal reg sal wees as Jesus weer terugkom. Ek wil graag vir jou leer hoe om te leef vir Jesus. Te leer hoe hy wil hê jy moet leef en doen, sodat jy ook reg en voorberei sal wees as hy kom. Kom ons loof hom en dank hom dat hy vir my en vir jou gered het. En dank hom en loof hom dat hy vir my en vir jou daar in die hemel plek voorberei. Wat 'n vreugde. 'n Mooi dag vir jou. Hou vas aan Jesus.